Ek sit die ander dag in my kantoor en 'n man sit aan die ander kant en hy praat met my oor hoe erg hy aan verwerping ly. En ek kon nie anders as om te dink aan die lewe van Josef nie. Ek meen die arme man was deur sy eie familie verwerp. In die put gegooi, hy was verkoop as 'n slaaf. Hy land in die tronk, maar voordat in die tronk land toe word hy onskuldig, skuldig of beskuldig van 'n seksuele misdrijf. Jong, en toe hy in die tronk sit, toe vra hy, ek dink dit was die skinker, om asseblief aan hom te dink en om hom te onthou. En die vergeet ek vir 2 jaar lank na die tyd van hom. Ek dink nogal, Josef het baie rede gehad om bitter te raak, maar Josef kies om nie toe te laat dat dit wat ander aan hom gedoen het, 'n bitterheid in hom laat ontstaan nie. Weet jy, ek en jy moet verstaan dat wanneer mense ons verwerp en hulle opinies van ons het, is dit slegs hulle opinie. Dis nie noodwendig dat jy 'n slegte mens is nie. Dis hulle. En ons vat hierdie dinge so persoonlik op en ons laat toe dat daar bitterheid en ongelukkigheid in ons gebeur. Man, ek wil vir jou sê, dit klink makliker gesê as gedoen. Maar jy kan jou gesindheid kies jeens hierdie mense. Moenie toelaat dat dit wat ander mense van jou sê en aan jou doen, jou vreugde by jou steel nie. Josef se oorwinning en sy behoud was juis dat hy 'n goeie gesindheid openbaar het en daarom kon hy tweede in beheer van Egipte raak. En toe hy die geleentheid kry om sy broers te vergeld, toe kies hy weer eens om nie die slegte te doen nie, maar om hulle te seën met God se vrede. Kom, jy kan dit ook doen.